gehoor van die ou wat ek kon 'n vee vir wee sê nie. In die plek van 'n vee vir wee sê hy 'n P. Hy sê hulle ry hier deur Klaper, Peliersdorp, pad sy pes toe. Hulle gaan pispang. Maar hulle ry met 'n poks pagen. En hulle ry so pyptig, pypom, pyptig, pyptig, pypom, pyptig. Die pistik al leem peepus op die poks pagen sy dak. En so drink hulle net piskie en pater. Kom daar 'n po by po verby en die po by po sê, kerels, waar gaan julle? Dis nie ons gaan pang pis in sy pes. Hulle sê maar ons ken 'n korpad deur die poestyn. Daar pok hulle korpad deur die poestyn. Pyptig, pypom, pyptig, pyptig, pypom, pyptig. Die pistok hulle en peepus op die bokspag in sy dak. En so drink hulle net piskie en pater. Hulle kom ons het pes en hulle pang pis. Die hele poksbag en pol pis. Die pisstokke terug op die poksbag en sy dak. En hulle kap weer korpad deur die poestyn. Pyptig, pypom, pyptig, pyptig, pypom, pyptig. Die pisstokke lê en peepus op die poksbag en sy dak. Hier kom die po by po verby en die po by po sê, kerels, ons kan nie so poerpoerie. Klaper, Peliersdorp is nog pok en pek. Hulle sê maar dan met julle pok of. Julle Piet, ons kan nie so pinnig ry nie. Daar pok of die po by po en die poksbag en kom agterna. Pyptig, pypom, pyptig, pyptig, pypom, pyptig. Die pistokke lê en peepus op die poksbag en sy dak. En so drink hulle net piskie en pater. Piskie en pater. Die next moment toe kom daar 'n pillepak en die pillepak is boor die poksbag en in. Is nou 'n willevat. As die pillepak boor die poksbag en in, hulle net die poksbag en om. Hier lê die poksbag in die poestyn. Die hele poestyn pol pis. Die hele poksbag en pol pis skeem pater. Die pistokke lê die hele poestyn pol. Hier lê die poksbag in die middel van die poestyn. Al pier piele in die lug.